Liewe vriende, ek is Dani van Dijk en ek deel met u weer 'n gedagte rondom gees, siel en liggaam. Ons vind dit in 1 Tessalonisense 5 vers 23 wat sê, en mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. So daar sien ons, die mens is gees, siel en liggaam. Ons is 'n gees met 'n siel wat binne in 'n liggaam bly. Ons het gesê, die liggaam het die sintuie, met die liggaam is ons met die wêreld in kontak. Die siel is tussen die twee. Die siel sit my emosies, my wil, my denke, my keuses, en dan die gees is daar waar God kom woning maak, en dis waar my kommunikasie met God is. Nou ons het gesê, dat toe Adam die dag van die vrug eet waarvan God gesê het, hy nie mag eet nie, toe het sy siel, sy gees het toe dormant geword. En is alle kontak met God verbreek. Daar kom toe tussen God en die mens 'n menslik onoorbrugbare kloof. Maar Jesus kom toe, en hy kom sterwe in ons plek op Golgotha, en daar's weer 'n geleentheid vir die mens om terug te kom na God toe. So dit gebeur die dag as ek Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker, en dan gebeur daar daardie dag iets in my gees, en dit moet ek verstaan. So ek moet verstaan wat het in my gees gebeur en wat gebeur in my siel. Ek moet hierdie onderskeid tref om my lewe te kan verstaan. So, die dag as ek Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker, daardie dag vind daar 'n geboorte plaas, 'n wedergeboorte. So, dis wat ons lees in Johannes 3 vers 3, en dan word ek regverdig verklaar. Met ander woorde, my sonde word vergewe. Alle sonde. My sonde van die verlede, die hede en die toekoms. Op daardie oomblik word ek deur God vrygespreek. Alles word vergewe wat ek gedoen het en nog gaan doen. Nou, verstaan ons wat beteken vryspraak. Dit beteken, die skuld is uitgedien, ek is nou nie meer skuldig nie, ek gaan nie meer gestraf word nie. Met ander woorde, die gedagte wat die mens het, is, ek gaan nie meer hel toe nie. Maar, dit is veel meer as bloot, ek gaan nie meer hel toe nie. Dr. Andrew Murray sê, wanneer jy kom by vergifnis, dan vergifnis 2 dele. Die eerste deel, en hy sê, hy reken dis die mindere deel, is, ek is nou kwytgeskeld van straf, ek gaan nie meer hel toe nie. Maar dan die tweede deel van vergifnis is, daardie kloof, wat skeiding gemaak het tussen God en mens, is mos nou weg. So nou is daar nie meer skeiding nie. Hy sê, nou word ek opgeneem in God se liefde. So, lees ons in Efesiërs 2, dat ek het met Christus gesterwe. Ek het met Christus opgestaan en opgevaar hemel toe. Galasiërs 2 vers 20 sê dit. Hy sê ek is met Christus gekruisig, ek lewe nie meer nie, Christus lewe in my. Die lewe wat ek nou in die vlees lewe, lewe ek met die geloof van die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. So, wat gebeur het is, ek het aan die kruis in Christus gesterwe. Ek is begrawe. Ek het in Christus uit die dood uit opgestaan in 'n nuwe lewe met dieselfde krag as waarmee Christus opgestaan het uit die dood, is ek opgewek. So die ou mens, daardie ou mens wat geïdentifiseer het met Adam, hy's dood. Hy's in die graf. Daar het 'n nuwe mens opgestaan, die nuwe mens wat nou identifiseer en een geword het met Christus, het uit die dood uit opgestaan, hy het opgevaar in Christus hemel toe. Hy het gaan sit aan die regterhand van die Vader in Christus Jesus. Daar aan die regterhand van die Vader het ek die volle guns van God die Vader. Met ander woorde, God die Vader kyk na Golgotha, en op Golgotha sien hy my aan die kruis. Nou is ek in Christus. Nou kyk hy na my en hy sien Christus. Hy sien die werk van Christus. Hy sien die bloed
van Christus. Ek is algeheel vrygespreek. Ek het genade gevind, want ek het Christus gevind, en toe ek hom vind, toe het ek genade gevind. En God die Vader kyk na my, en hy sien die werke van die Here Jesus, en hy sê, jy's my geliefde kind, in wie ek 'n welbehae het. Dit het in my gees gebeur, en dit moet vas wees. Dit is die fondasie van my geestelike lewe, ongeag omstandighede, ongeag ervaring, ongeag van hoe dit met my gaan en wat met my gebeur, moet dit in my wese ingebrand en gegraveer wees, dat dit is my posisie. Ek sit in Christus aan die regterhand van die Vader, ek het die volle guns van God, die werke van Christus word my toegereken, en ek het, dis my posisie. Nou, dit wat in die siel gebeur, noem ons my wandel. So dis twee verskillende dinge. Ek moet hierdie onderskeid tref om my eie lewe, my geestelike lewe te kan verstaan. So as ons nou gaan kyk na die boek van Efesiërs, dan sien ons die eerste deel van Efesiërs handel oor my stand. Dit wat gebeur het in my gees. Dit lees ons in hoofstuk 1 tot 3. Van hoofstuk 4 tot 5 gaan dit oor die wandel. Ek kan dit net interessantheidshalwe gaan kyk. Hoeveel keer van hoofstuk 4 af word die woord wandel gebruik? Hoofstuk 4 vers 1, vers 17, hoofstuk 5 vers 2, vers 8, vers 15 en 21 word elke keer gepraat van wandel. Nou my wandel is in my siel, dis waar heiligmaking plaasvind, dis waar die verandering kom, dis waar my denke is. So my denke moet nou verander om aan te pas by dit wat gebeur het in my gees. So, in hierdie lewe het ons opgegroei en ons het aangekom met mislukking en teleurstelling en tekorte en seer en siekte en stryd en alles wat onlekker is. My nuwe posisie is in die hemel. Ek het 'n nuwe burgerskap, ek het 'n nuwe vader, my burgerskap is in die hemel, daar's nie tekorte nie, daar's nie mislukking nie, daar's nie al hierdie ander onaangename dinge waarmee ons aangekom het. En ek moet my denke verander om te wees wat dit in die nuwe burgerskap is. Maar nou het ons gesê, daar's iets wat in my siel kan gebeur, en dit is, daar kan wonde wees. Iets wat miskien gebeur het in my lewe, wat baie traumaties was. Miskien toe ek klein was. Meeste mense se geval is dit iets wat gebeur as hulle nog klein is. Partykeer baie klein. Baie traumatiese dinge wat 'n wond veroorsaak. Soos my liggaam 'n wond kan hê, kan my siel 'n wond hê. My liggaam kan met 'n wond nie funksioneer soos wat hy moet funksioneer nie. My siel kan nie funksioneer as daar 'n wond is, soos hy moet funksioneer. Daar kan nie die geestelike groei plaasvind wat daar moet plaasvind as gevolg van 'n wond. Hoe gaan ek weet as daar 'n wond in my siel is? Dit kan iets wees wat my lewe beheer. Ek wil vorentoe gaan en ek wil die Here dien, maar daar's elke keer iets wat net tevoorskyn kom. Iets wat my terughou. Dis iets wat homself herhaal in my lewe. En ons kan nie nou oor alles praat presies hoe om van 'n wond genees te word nie, maar net in baie kort, as dit iets is wat vir u ooglopend is, iets wat pertinent in die lewe is, iets wat u dalk weet wat 'n wond in die lewe is of kan wees, dan moet jy gaan, daardie plek waar dit gebeur het, en elke een wat daarmee te doen gehad het, van harte algeheel vergewe. En as dit so traumaties was dat u dit nie kan doen nie, vra die Here om u te help. Sê u kies om te vergewe. Onthou, onvergewensgesindheid is iets wat my geestelike lewe verwoes. Onvergewensgesindheid is die een ding wat ek glad nie kan huisves in my lewe nie. Ek moet vergewe. Ek het nie 'n opsie nie. Maak nie saak wat gebeur het nie. So vergewe en vra die Here Jesus om daardie wond te genees, te kom heel maak. En dan doen hy dit. Hy maak gesond. Hy maak heel.
En dan kan ek aangaan in my geestelike lewe en moet my siel in lyn kom met dit wat gebeur het in my gees. So, dit net in baie kort. Ek moet dit vas hê wat in my gees gebeur het. Dit is die fondasie. En dan kom ons by heiligmaking, die werk wat die Heilige Gees in my lewe doen, dit waarmee hy besig is, dinge waarvan hy my oortuig, waarop hy sy hand lê, wat ek moet aflê, wat ek moet neerlê, dinge waarmee ek moet klaarmaak, wat om aan te gaan in my geestelike lewe, sodat God in my kan werk en deur my kan werk, dit wat hy baie graag wil doen. Mag die Here u baie groot genade gee om die openbaring te kry van hierdie gedagte van my gees, my siel en my liggaam, en mag hy u daarin baie ryklik seën. Mag u sy hand op u lewe ervaar en mag u sy stem in u hart hoor. Die Here help u en hy gee u groot genade.